Goeiemiddag en welkom hier by Farmspace. Goed, ek is hier so by die Nationale Boran veiling. Daar was groot diere gegaan vir groot pryse en ek hoor 'n bietjie by Nico, Albert en Fanie du Toit van wat hulle gevoel is oor die diere en oor die veiling in die algemeen en dan ook hoe dit met hulle gegaan en hoe hulle dink oor die borane. Kom ons gaan luister saam. Fanie, Nico, gaan dit? Dankie self. Nee, heerlik man, heerlik. Nico, ek gaan sommer by jou begin. Ek en jy het daar saam 'n kursus gedoen en jy is nou so pas 'n senior keerder. Hoe voel jou, hoe is jou leerskool gewees in die laaste 6 jaar dat jy betrokke is in hierdie storie? Man, as jy my daai vraag vra, kry ek sommer hoendervleis. Dit is 'n lekker ondervinding, 'n lekker leerskool gewees. Ek moet sê ek het baie geleer, maar nou dat ek senior keerder is, dink ek nou gaan ek eers begin leer. Ek hou daarvan om altyd by boere te kom en te hoor wat hulle te sê het en dan natuurlik die ouens wat voor ons daar was weet baie meer, weet so. Ek is bereid om te leer en ek is baie bly daaroor om te kom waar ek vandag is. Ek kom sit 'n bietjie jou onder druk hier so. Ouma, so kyk soms so saam met 'n skoonseun te boer kan ons nie maklik wees nie. Mens moet maar die man in orde hou en alles reg hou. Sê gou 'n bietjie vir my, hoe werk julle so saam in 'n vennootskap? Ja nee, ag ek dink dit is nie regtig so erg as wat die mense dink op die einde van die dag nie. Jy weet enige werkverhouding het maar sy probleme. Maar ek dink dis 'n geval van ons vol mekaar baie aan. Ek het op 'n laat ouderdom maar oorgeskakel na die boerhande toe van ons Maras af en ja, ek het nie meer die wil en die tyd en energie om al die huiswerk en die leerwerk te doen nie. Daarom het ons maar vir Nico gesê, so ek kyk maar die goed op die plaas, ek gee maar die kos en ons kyk dat en Nico kyk vir ons na die werklike kwaliteit en die genetiese samevoeging van die diere. So okay. Ons werk maar so oor en weer mekaar gesels en kyk wat is die beste en kyk wat die resultate daarvan. Nico, ek en ons een paar van jou, as ek kyk na jou voortoesigers wat jy deel, dan sien ek, jy is nogal so stout vir 'n bonddier. Is daar rede daar achter, of is dit net 'n spesiale liefde binne in jou hart vir 'n dier, want ons is maar net bloody cute? Ja, ek weet, dit is maar my eie persoonlike likes, met elke ouma sy girl like 'n blond en 'n brunette en so, en het ek 'n liking in die bond gete. Dis juist hoekom ons vandag hierdie mooie koei kom koop het, en maar dit gaan nie net vir my oor die bond as sulks nie. Dit moet natuurlik moet dit 'n korrekte dier wees. Ja. 'n Dier wees wat vir ons kan werk. Ons het al 'n voorheen 'n koe dieselfde lyne uit gekoop as hierdie ene en weet sy werk. Sy doen nie ding vir ons. Ons is gelukkig en ons dink om nog so 'n toevoeging tot die stoet te maak is 'n goeie ding. Maar ja, wat die bond as sulks betref, ek hou meer van 'n bond dier as van 'n wit dier. Ek hou meer van 'n wit dier as 'n rooi dier, maar 'n mooi rooi dier is 'n mooi rooi dier. So, dit is maar hoe dit is. Is daar ander genetica wat jy kyk as jy of eienskappe, karaktereienskappe wat jy in jou borane probeer te wat vir jou dalk belangriker uitstaan? Ja, ek wil graag my verse moet so vroeg as moontlik kalf. 24, 25 maande, en so dit weer, sy moet vir my weer 'n kalfje tussen 36, 37 maande, weet ek soek vrugbaarheid. Vrugbaarheid is vir my belangriker as enig iets anders ding. So, vroeg ryp vers. Ek soek my vroulike diere tussen 380, 450 kilogram, wat vir my 'n goeie PKP kan gee, en wat vir my swaar kalvers kan gee. Ok, as julle twee nou so, sonder om vir mekaar te kyk en sê, hoe boer mense in die familie, hoe doen mense dit saam? As hulle moet advies gee, een tip elk. Ek dink dit is dood eenvoudig, my palmal moet gesamentlik verantwoordelikheid aanvaar vir wat ook al gebeur en dit beteken gesprekke en miskien bekleierery maar jy moet saam praat. Dit is nie myne en joune nie. Ou moet dit hanteer asof alles goed is. Goeie kommunikasie in 'n span. Ja, ek stem daarmee 100% saam en dan die ander ding wat ek dink 'n goeie ding is vir familie om saam te werk is om mekaar te respekteer, wedersyds, weet, elke ou het sy ding, ongeag van ouderdom, maar elke ou het sy ding waarby hy aanvoel, een ou het 'n karakter of 'n eienskap en die ander het 'n eienskap en om mekaar daar te akkommodeer en mekaar daar te probeer verstaan, weer is, dit kom nie maar uit op die kommunikasie, maar dit is vir my die belangrikste, om wedersyds respect vir mekaar te hê, want jy gaan nooit altyd saamstem oor dieselfde ding nie, maar iewerste moet jy vat en iewerste moet jy los. Yes. Nee, maar baie geluk en baie geluk op die pragtige dier, ek sommer so vir die mense wys, kyk of ek al so 'n skoot kan kry, pragtige dier wat jy gekoop het, en mag sy vir julle baie vrede en voorspoed en dan 'n bietjie geld ook gee. Yes, baie dankie vir julle moeite. Dankie. Dis mense daar uitelit, as jy gewonder het hoe jy dit doen en hoe jy saam met jou skoonpa boer op 'n goeie manier, gaan praat met die manne, hulle weet van borane en hulle weet van saamboer. Tot 'n volgende keer, tot ziens.